Goed, die vraag na geldontleding is gebaseer op Keynes se likwiditeitsvoorkeurteorie van geld. En wat ons hier daar doen is om te sê die daar's twee soorte vraag na geld. Die een klassifiseer ons die vraag na aktiewe balanse en die ander noem ons passiewe balanse. Nou as jy kyk na die vraag na aktiewe balanse, dit is die vraag na geld om transaksies te doen. Dit is om jou rekeninge te betaal, winkel toe te gaan, mense te betaal en dis meer te doen. Nou, die belangrikste determinant van jou transaksievraag na geld is die vlak van inkome. En ons kan sê dat in die vlak van produksie en inkome in die ekonomie sou toeneem, dan sal ons kry dat die vraag na geld neem toe. Mense wil dan meer transaksies doen, hulle kan ook bekostig om meer transaksies te doen. As ons hierdie op 'n diagram kan sit, en ons kyk net waar ons die vraag na geld het, die rentekoers, hier is die vraag na geld, sien ons dat vir 'n gegewe vlak van inkome, sê maar inkome 1, het ons 'n bepaalde vraag na geld funksie. Indien die inkome pyl sal toeneem van A1 na A2, dan kry ons 'n verhoging in die vraag na geld. En die vlak van produksie is nou A2. Teen elke rentekoers word daar dan meer 'n groter hoeveelheid geld aangevra, daarom verskuif die kromme na regs. Wanneer ons kyk na die passiewe vraag na geld, dit is waar ons sien dat jy het 'n besluit in hierdie model om jou rykdom of in skatkiswissels, van die afkorting TB gebruik, vir skatkiswissels, of jy hou jou rykdom in skatkiswissels, of jy hou dit in die vorm van geld, of 'n kombinasie van die twee. Nou wat mens hierna kan sien is, as jou rykdom 100 is, en jy besluit om 20% daarvan in geld te hou, en jy natuurlik ook besluit om 80% in terme van skatkiswissels te hou. So, as ons weet wat op die geldmark gebeur, dan weet ons ook wat gebeur op die skatkiswisselmark, want dit is net die teenpool van die geldmark. Nou, hoekom sal mense jou geld in skatkiswissels sit? Want dit gee ons 'n opbrengs. En hierdie opbrengs is waarna ons verwys as die rentekoers in die model. Wanneer jy jou rykdom as geld hou, dan verdien jy geen opbrengs nie. So die rede hoekom mense van geld na skatkiswissels sal beweeg, is om hierdie opbrengskoers te kry. En in daai manier sien ons dan die rentekoers wat betaal word op jou skatkiswissel, is die geleentheidskoste om geld te hou. En dit is ook natuurlik die prys wat ons moet betaal om jou te ooreed om nie geld te hou nie, maar dit in skatkiswissel te sit, is die opbrengskoers wat ons betaal. Nou wat ons kan sien is tussen die rentekoers en die vraag na geld vir passiewe balanse is daar 'n negatiewe verhouding. In ander woorde, hoe hoër die rentekoers, hoe laer is die hoeveelheid geld gevra vir passiewe saldos. Nou op 'n diagram lyk dit natuurlik so, daar's jou vraag na geld, dit is jou rentekoers. En wanneer die rentekoers sal verander, beweeg ons dan op die vraagkromme. So 'n verandering in die rentekoers veroorsaak 'n beweging op die kromme, terwyl 'n verandering in inkome veroorsaak dat die vraagkromme verskuif.